Magiclamp Jumbo model draadlampmaker. Druk die draad in die gaatjie in. Buig hom skerp om. Sit die draad en die tang teen die pyp. Draai die draad twee keer om. Terug in die gleefie en om die twee pennetjies. Druk die handvatsel af. Maak die draad los. Haal hom uit. Knip die draad af. Als hij